Speciale driehoeken. En vir hulle moet jy leer. Jy het net 2. Ene met 45 grade hoeke en ene met 30 grade en 60 grade. So teken vir daai twee driehoeke. Ok, het speciale hoeke. Driehoeke. Vrienden, hier is sommer net... Hulle gaan vir jou vra om goeders sonder 'n sakeknaar te bereken en daarom moet jy twee driehoeke nou. Eenetjie met 45 grade en 45 grade, een met 30 grade en een met 60 grade. OK? Hulle is spesiaal. Ons sonder hulle uit. Niemand weet hoekom hulle nou spesiaal is nie. Hulle is spesiaal. OK? Wat ons dan nou doen is, ons kan hierso sê, daai lengte is 1 en 1. Omdat die twee hoeke ewe groot is, is die twee sye oor kan die hoeke ewe lank. So as daai 45 grade is en daai is 45 grade, is die sye oor kan die hoeke ewe lank. En nou kan jy Pythagoras doen. 1 kwadraat plus 1 kwadraat is 2. So die skynsy is eintlik die wortel van 2. Dan het jy ook 'n 30-60 grade driehoek. Oor kan die kortste sy is die kortste, kleinste hoek is die kortste sy, so daai sal wees 1. Oor kan die langste hoek is die langste sy 2. En dan as jy sê om hierdie eenetjie te kry, gaan dit weer wees die skynsy kwadraat is 4 minus daai 1 is 3. So hierdie storie gaan wees wortel 3. Sorg dat jy nie wortel 2 twee keer gebruik nie. So as jy hierdie enetjie leer 1 1 wortel 2, dan weet jy wortel 2 moet net nie weer hierso staan nie. So hierdie moet gewone 2 wees. En jy sal sien as jy wortel 3 op jou sakeknaar indruk, is dit 1,4132974. En dit is definitief tussen 1 en 2, omdat 60 grade tussen 30 grade en 90 grade is. Ok. Iemand is besig om 'n oproep te kry. Omdat die 90 grade die grootste hoek is, is die langste sy oorkant om. Hierdie moet jy leer. En moet nie dit verkeerd leer nie, want ons al jou somme, wat gaan jou speciale hoeke, verkeerd. So ons kan die volgende doen. Ek kan vir jou sê, bepaal die waarde van kos 45. Nou moet nie hysteries raak nie. Wat 45 hoek moet ek gebruik? Enige een, jy gaan dieselfde antwoord kry. Wat is kos se verhoudinge weer? Aangrensend oor, skuins, met ander woorde 1 op, wortel 2. Wat is, as ek die ander 45 grade hoek gebruik het, dan was het weer aangrensend op skuins, so weer 1 op wortel 2. Ok, kom ons kyk na die sin van 30 grade.
Skyns. Teenoorstaan op skyns. Help. 1 op 2. Teenoorstaande op skyns. Kom ons gaan vir die tan van 30. Ja. Tanta, teenoorstaande op aangrensend, 1 op wortel 3. Goed. Nou kan ek vir jou vra, bereken vir my cos 60 grade plus sin van 30 grade. Jy moet maar afskryf vir hier, dan gaan jy net weer deur hierdie goeders, dan het jy dit dubbeld. OK. Want ek werk so 'n bietjie buite hierdie salaris. Kom ons kyk net gou eers of kan ons cos 60 en sin 30 kry. OK, wat is cos 60? Aangrensend op skyns. So dit is 'n half plus sin van 30 teenoorstaande op skyns. Dis weer 'n keer 'n half. En wat is 'n half plus 'n half? 1. Ek sê gaan partykeer 'n bietjie breuke mee doen. Kom ons kyk of kan ons kry sin van 60 plus die kos van 30. Okay, help. Sin van 60 is teenoorstaande op skyns. Die kos van 30 is aangrensend op skyns. Wortel 3 op 2 plus wortel 3 op 2. Wat is die KGV? 2. So van 2 na 2 het niks bygekom nie. Dis 'n wortel 3 plus van 2 na 2 het niks bygekom nie, dis 'n wortel 3. OK, nou die oomblik wat jy wortels het, is dit so goed jy het 'n x of 'n y of 'n wat ook al of 'n hartjie. Wat is 'n hartjie plus 'n hartjie? 2 hartjies. Wat is hartjie? Wortel 3. Met ander woorde, dit sal wees 2 wortel 3 op 2. As het ons was 'n x, sou ek gesê het x plus x is 2x. So dis 2 wortel 3 op 2. Nou kan ek die 2's uitkanselleer en my antwoord lyk vir my is wortel 3. Goed, kyk of julle die volgende kan doen op jou eie. Tan van 30 plus uh
kom ons maak het interessant, dan van 60. Wat is dan van 30? 1 op wortel 3, teenoorstaande op aangrensend. Wat is die tan van 60? Wortel 3 op 1. Hoe gaan ek nou daai twee goed by mekaar plus? Yes. Waar jy vraag gevraad? Ok. Ek goed. Wil iemand probeer, hoe gaan ons hierdie storie doen? Ja? Yes, ok, so wat is gaan die KGV wees? Lyk vir my na wortel 3. Wat het van wortel 3 na wortel 3 gebeur? Niks. So 1 is gemaal met eindelijk maar met 1. Van 1 na wortel 3, wat het gebeur? Ek het gemaal met wortel 3. So daai wortel 3 moet ek nou maal met 'n wortel 3. Wat is wortel 3 maal wortel 3? Pas op, wat is wortel 3 plus wortel 3? 2 wortel 3, wat is wortel 3 maal wortel 3? Wortel 3, wat is x maal x? Wat is x maal x? X kwadraat, so wat is wortel 3 maal wortel 3? Wortel 3 kwadraat, wat doen 'n kwadraat en 'n wortel met mekaar? Ja, dit is 3. So hierdie gaan word 1 plus wortel 3 kwadraat op wortel 3. Wat doen 'n wortel en 'n kwadraat met mekaar? Yes, so hierdie word 1 plus 3 op wortel 3 en dit is gelyk aan 4 op wortel 3. Kom ons kyk of kan jy die volgende doen. Kos van 45 plus kos van 30. Right, nou raak het so klein bietjie trickie, maar nul as jy net gaan fokus. So, ons het nou gesê, kos 45 is definitief 1 op wortel 2 en kos 30 is wortel 3 op 2. Ok, so wat gaan die KGV van hierdie storie wees? 2 wortel 2. Wortel 2, 2. Van wortel 2 na 2 wortel 2, wat het bygekom? Die 2. So dit lyk vir my daai 1 moet ek maal met die 2. Plus, van 2 na 2 wortel 2, wat het bygekom? Wortel 2. So hierdie word wortel 3 maal wortel 2. Het ek verloor? Ok, nou kan ons daai story nog 'n bietjie verder vat. So 1 maal 2 is 2, plus, wat gaan wortel 3 maal wortel 2 wees? Stem julle saam dat daai is 1 term? Ja, kan ek dit so gaan skryf? Is jy seker? Hoeveel term het ek daar? 1 term, hoeveel term het ek daar? 1 term, mag ek dit so gaan skryf? Yes. Alles op 2 wortel 2. So wat lyk vir my hier sal oorbly is 2 plus wortel 6 op 2 wortel 2. En dit is so ver soos wat hy kan gaan. Jy gaan nou sien, jou sakrekenaar gee nie vir jou daai antwoord nie. En dit is precies hoe ek gaan weet of jy jou sakrekenaar gebruik het of nie. So sê nou, jy kry nou 'n lekker antwoordkie daar op jou sakrekenaar en jy druk het en jy dink jy fnuik my. Wat doen ek met jou sommetjie? Minus 5. Ja, ja. Ja. Maar jy, dat is
Jy kan nie net iets kwadreer nie. Jy kan nie net, as jy wil, jy kan nie net kwadreer nie. Onthou hier is 'n uitdrukking. Dit is nie 'n vergelyking waar jy 'n linkerkant het en 'n regterkant wat jy kan kwadreer nie. Okay. So ek kan nie sê ek het 10 rand in die bank. Yes, kom ons kwadreer dit 100. Jy kan nie dit doen nie, stem nie saam. Okay, maar as ek vir jou sê ek het 50 rand in die bank en jy het ook 50 rand in die bank en ons kry al twee aan beide kante die inflasiekoers lig ons al twee se geld dan kan ek sê o, ek het my geld gelig en jou geld gelig. Okay. So die skaal moet altyd balanseer. Ag, doen vir my nog een vriende laat ons nou net seker is julle kan nou weet wat hier aangaan. Kom ons sê sin kwadraat van 30 grade. Nee, 60. Sin kwadraat van 60 grade plus kos van 45. Daai kwadraat pla nou. Besef dat sin kwadraat 60, daai ding, is presies dieselfde as sin 60 kwadraat. En kyk of jy hom nou kan uitfigure. Ok, wat is sin 60? Sin 60 is wortel 3 op 2. Het jy hom so gekry? Plus kos 45 is 1 op wortel 2. Wat nou? Iemand. Wat? Yes, so dit beteken daai word gekwadreer en daai word ook gekwadreer. Wat is wortel 3 gekwadraat? 3 plus 3 op 4, nee, 2 kwadraat, plus 1 op wortel 2. Wat is die KGV van 'n 3 kwart plus 1 op wortel 2? 4 wortel 2. Van 4 na 4 wortel 2, wat het ek bygekry? Wortel 2, lyk vir my, so 3 moet ek maal met wortel 2. Plus, van wortel 2 na 4 wortel 2, wat het ek bygekry? 4. So 1 moet ek maal met 4, so dit lyk vir my of die antwoord op die ouene is, wat is 3 maal wortel 2? 3 wortel 2, so as ek het 3 maal x, dan sou dit gewees het 3x. Onthou om 'n wortel soos 'n x te hanteer. Plus 4, alles op 4 wortel 2. Goed.